Goeienaand. Ek is Magdalene Human George. Ek is deel van klas van 1982 10A. John Morton. Mevrou Daniels, Fredeline Daniels, is 'n eggenote van die klas van 82. Dankie. Ek is Richard David van Boegenrode. Dit is 'n reunie rondom die klas van 82. Want almal is 60 plus. Daar is nie meer iemand wat 59 of 99 is. Die 60 en plus. Ja. Baie dankie. Jy is welkom. Goeienaand, ek is Carol Forbes, klas 82. Sover het die Here ons gedra en ons is baie dankbaar vir dit. Baie dankie. Dankie. Oh, goeienaand, ek is Mariette Petersen Warwicker, prefect destyds van John Walton Senior Sekondêre Skool 1982. Ek is nou 61 jaar oud. En dit is my boyfriend. Nee, dit is my man van 35 jaar. Goeienaand, ek is Charmaine Williams en dis my man. Lyndon Williams. Ek is klas 52. Okay, welkom julle. Goeienaand. O, ek is Sarah Boysen. Ek was stalmeester klas of 82, John Walton Senior Secondary. Baie dankie. Stephanie Hess, woonagtig in Gerald Smith. Vanaand is dit 'n aand vir ons klas of 82 van John Walton, waar ek deel was van die klas 1982, ja. Welkom hoor. Welkom. Baie dankie. Ek is Leni Kloete. Ek is van John Walton 1920. Ek is Shalene Sneyers, Goliath getroud. Klas 82, John Walton. Welkom. Ek is John de Kok, 1982 matriculant. Dit is hoekom ek hier teenwoordig is vanaand en hier is my lieflike vroutjie, Irene Sal. Is dit Irene? Irene, John Walton Senior Secondary School. Baie dankie. Baie dankie. Is Teresa Adams Solomon, Roderick Solomon. John Walton, class of 82, en ons almal celebrate ons 60th birthday. Baie dankie. Okay. Okay, ek is Felicity Erasmus. Ek is getroud Erasmus. Ek was by Lily van tevore en die geleentheid vir die aand is in klas 1982 gaan almal hulle 60 verjaardag saam vier. Dis hoekom ons hier is, John Walton. Ja, Mama Walton. Henry Erasmus. Erasmus. Okay, geniet die aand verder en welkom weer. Jeffrey de Pre, klas van 82 en saam met my is my Wederhelf. wederhelf. Sy is ongelukkig van Joep. Dankie. Mijn naam is Isaac Berend en ek is van klas 82, John Walton. John Walton. Ja, dit is my Sandra. Sandra. Welkom hier in hierdie aand verder. Ja, baie dankie. Goeienaand, ek is Gail Tana Kraus. Ek is van John Walton en ek het 1982 klaargemaak. Dankie. Goeienaand, my naam is Erwin Kraus, John Walton, klas 1980. Baie dankie. Dankie. Ek is Andries en Yvonne Barthes en my metgezel hier is Diane Barthes. Dit is die feesvieringe van ons 60ste verjaarsdag. Dit is van klas 82 van John Walton hier in Uitenhage. 60 jaar en ja. Goeienaand. Ek is Rosella Ruth Randall, getroud Nelson. Michael Nelson en dis my pragtige vrou. Ons is gelukkig om as 'n klas van 82, 1982, dis 'n lang tyd terug. Ons 60ste verjaardag herdenking saam te vier. En dit is vir my iets besonders, is vir my amper pionierswerk. Ek glo nie so iets, ek is nie bewus dat so iets al gedoen was nie, maar hierdie is fantasties en dit is maar nog net weer 'n teken van die liefde wat ons het vir ons groep en ons skool. John Walton Senior Sekondêre Skool, spesifiek van Uitenhage. En hierdie aand en welkom hier. Baie dankie. Maar goeienaand, ons gaan nou onze verrigtinge amptelik begin. Ons is nou al reeds ver oor onze tyd, maar dit is nou aand nommer 2 van onze opwindende naweek van Class of 82, se 60ste verjaarsdagviering. Soos ons altyd mos maar weet, ons moet met onze heel belangrikste gas moet ons begin. En dit is om vir God in onze teenwoordigheid in te nooi. En Magdalene George gaan vir ons die openingsgebed doen. Goeienaand almal. Ons het gisteraand op 'n hoogtepunt afgeskop. Een van ons maats vir ons uit 1 Samuel 7 vers 12 gelees het. Ek herhaal net vir die wat nie daar was nie. Tot nou toe het die Here ons gehelp. En dan het hy ons weggestuur ook met 1 Samuel 3, rig julle harte op na die Here. My versie vanaand vir u is Psalm 28 vers 7. Die Here is my sterkte en my beskermer. Op hom het ek vertrou. Hy het my gehelp. Daarom is ek bly. Kom ons verenig in gebed. Ons Hemelse Vader, ons sê vir u baie, baie dankie vir so 'n besonderse voorreg om so by mekaar te kan wees. Here, ek is seker daarvan dat ons is besig om geskiedenis te maak. Want dit is 'n besonderse groep mense wat saam hulle verjaarsdag vier. En dit alleen, Here, is genade wat ons uit u hand het ontvang het. Hemelse Vader, ons kom vra dat u met ons sal wees in hierdie aand. U het met ons 'n lang pad gekom. U was vir ons 'n God van baie, baie naby. Elkeen van ons, soos ons hier ingekeer sit, het ons eie bagasie waarmee ons hier aangekom het. En Here, ons kom en ons kom gee dit alles vir u. Here, ons het nou by die omdraai van ons lewenspad gekom. Ons het die toppunt bereik, die diamantjare van ons lewe. En van hier af, Here, kyk ons nou net vorentoe. En ons kan dit alleenlik doen, Here, met die versekering wat ons uit Psalm 23 het kry, dat die Here is ons herder. Dankie, Here, vir elkeen van ons wat vanaand hier ingekeer sit. Dankie vir ons gades, dankie vir ons maats wat ons bygestaan het deur al hierdie jare. Here, ons het nie woorde van dankbaarheid wat ons vanaand aan u kan toeswaai nie, want u was vir ons goed. Deur storms, deur alles, het u ons gebring tot hier. Nou kom ons en ons kom plaas hierdie aand in u hande. Here, gee dat ons sal ontspan en dat ons hierdie aand met mekaar sal geniet. Wil u ook, Here, in hierdie aand die kos wat ons gaan nuttig, wil u dit seën, Here. Seën die hande wat dit voorberei het en gee, Here, dat ons dit sal geniet. As ons dit vra in u naam met danksegging. Amen. Ek sê baie dankie vir Magdalene vir daardie wonderlike gebed. En nou gaan ons vir Bertha vorentoe roep om die verwelkoming te doen. Goeienaand, maats. Het is baie moeilik as iemand die op die laaste minuut vra om iets te doen, hè. So ek het maar nou my dingetjie neergeskryf. En ek kan nie sommer so uit my face uit lees nie. So let's start. Good evening, everyone. It's good to see everyone here as we gather to celebrate our 60th birthday. I'm Gail Tana Kraus, and it's my great pleasure to welcome you all to this joyous occasion. We are so grateful that so many of you could join us in honor of our golden years. As you know, 60 is a significant milestone, and we are so glad that you could be here to share and to celebrate with us and make new memories and reminisce about the past and our incredible journey. 6 decades is not 6 days. We've known each other for many years, and tonight is a night for laughter, good company, good food, nice dancing, and importantly, to celebrate our friendship and our birthdays. So please, everyone, our husbands, our spouses, sit back, relax, and just enjoy yourselves. Thank you. So, as julle kan sien op die program, dit staan daar, dat gaan nou speeches wees nie. Maar onze speeches is iets anders. Daar gaan nie designated speeches wees, speakers wees nie. So, Zella gaan vir julle meer daaromtrent verduidelik. Mevrou Nelson. So Sarah reeds verduidelik het, ek het 'n baie, baie, baie lang speech wat ek vir julle gaan gee. In hierdie boks is daar name en ek gaan by klas 82 gaan ek omgaan en jy gaan 'n naam trek. En as dit jou beurt is, dan gaan jy van daardie persoon wie se naam jy getrek het, gaan jy iets sien omtrent daardie persoon. Dit is ons lang, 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 lang gesprek. Ek gaan by Sarah begin. Ja. Michael, wat is er nie trek mekaar? Dan gaan jy doodpraat. Ja. Jy gaan nie loerie, hè? Moenie loerie, moenie loerie. Andries. Moenie loerie. Sorry, sorry, Nee, waar Die enigste tyd wanneer jy kan verander is wanneer jy jou eie naam getrek het. Nee, dan praat ek soms. Of jy kan jouself praat, as jy maar nou het ek klaar. Wat is dat nog naam? Nee, daar is genoeg. En dan is ek die laaste een. Baie dankie almal het hulle name getrek. Thank you. Ek het vir die dametjie gevra om so kyk, hulle hoor, hulle luister nou nie eens, hulle is so geïnteresseerd in hulle name. Hulle hoor nie, waar is die klokkie? Ja, waar is die klokkie? Hulle gaan... Kunnen mensen iets doen? Aandag. Ja, maak so ja. So, terwyl ons seker nog, ek het ons dametjie gevra vir ons voorgereg te bring. So, hulle gaan vir ons nou bedien met die voorgereg. En dan kan ons, wanneer almal nou hulle kosie voor hulle het, dan kan ons nou begin met onze Maar dat is 'n praatjie. Dit is 'n surprise. Hulle ken hom. Kan ons maar dan begin? Ons begin by hoofseun. Of laas. Nee, kyk, ons begin by die jongste. Ja. Ons begin by Kerel. Oh, nee. Ja. Perfect, Wanike. Marika. Ek kom staan. Net 'n minuut of net vir 'n minuut. Ja. Het was 'n plesier om Piet in klas te hê. Altyd grappig. Never a dull moment gewees. Piet, dit was 'n plesier gewees in die klas. Ons baie dankie vir dit. Dankie. Dankie wel vir al die jare. Dankie. Maters, kinders, seuns, dogters. Ek het gekies vir Sarah Booysen, hè. Sarah, ek het baie geleer van jou. Jy is van die, hoe sê jy, hoe het oupas gesê, die vroue met die inborste, hè? Jy was baie streng nogal gewees in 82. Soos ek nie met Lena gemors het nie. Ook nie regtig met jou mors nie. Maar jy is en jy was nog altyd 'n na-mens. Ek het op die skool en hulle het my altyd gesê, wat 'n na, jy is 'n Afrikaans mens. Maar soos ons mos weet, jy is vriendelik, jy is, kan ek sê, gierig. Tyd gee jy vir mense. Jy is nie suinig nie, jy weet, al die goede. As ek nou uitgaan, pak wat jy alles is, dan gaan ons heel aan sy. En dan nou net, ek is baie lief vir jou. Julle sê, hy het my gebel uit Saudi af. En praat ons ure. En is dit nou nie lekker nie? Daar sê, dankie Saudi. Theresa. Wat van haar kaffie? Nee, Theresa, my lieve dame. Ek weet nog nie, ek en jy het so baie goed aangevang, maar net die waarheid. Maar jy is nog by mens wat ek jou in 82 gelos het. Soos ons weer eens sê, ons het so baie van mekaar geleer. Maar jy het niks verander nie. Ek het julle ontmoet seker na 30 jaar van afwesigheid en niemand van julle het verander. Ek is bly vir die mens wat jy bekom het. Ek is bly jy het wat jy gesê jy gaan doen. Jy het gesê jy wil microbiology doen en jy het dit gedoen. Ek is bly daarvoor. Ek het ongelukkig bietjie afgewyk van wat ek regtig wou doen, maar in dieselfde veld. Maar dankie vir dit. Die ene wat ek getrek het, is Charlene Laier. Charlene. En Charlene onthou ek van toe ons nou in matriek was, was altyd die kleintjie. En wat ek agtergekom het van haar karakter is, sy is baie creative, want ek het nou oor die jare wat ons nou al hoe sê mens, functions gehad het en sulke tipe goede, was sy die kleinste en ek dink sy pas seker nog in haar skoolklere in. Die enigste ene wat in haar skoolklere pas. Maar ja, en van haar nature, dat sy so helpful en creative is. Die eerste ding wat sy gisteraand gesê het toe sy instap, toe sy sien ons is besig daar met die balloons en whatever, besig om te help, die enetjie wat daar die duikel kom doen het. En die eerste ding wat jy gesê het is, hoekom het julle my nie vooraf gesê, dan kon ek kom help het vanoggend dan. So dit is hoe sy is en ons waardeer dit baie. En ek is baie lief vir jou. Daar is so baie vele kwaliteite, maar die een wat soos paal bo water uitstaan is 'n mensenmens, moederlike figuur. En daarom is dit altyd vir my 'n plesier, altyd as ek hier in my of naby my het, dan voel ek veilig. Soos Leni is beskermend, vriendelik, getrou. Jy kan enige iets met haar praat, jy kan enigiets haar vra. Sy is gewillig om te help. En dis die Leni wat ek ken. Baie lief vir haar koor, baie lief vir haar kerk. Haar gesindheid, standvastigheid, die moederlikheid van self, want dis die Leni. En dis die Leni wat ek leer ken het en vir altyd sal onthou. Leni, my Leni. Goeienaand, maat. Ek is iemand wat baie praat, hè. Maar ek hou daarvan om in geselskap te wees en soos ek gesê het, om te lag. Ek is so Charmaine Williams. Ons het altyd by mekaar gekom en dan kon ons ook lekker gesels en sy is so baie vriendelik en behulpsaam en altyd daar om haar hand uit te reik. So, ons is altyd liefdevolle mense, soos almal is, maar sy, soos ek sê, sy is 'n goeie mens. Sy is 'n wonderlike mens. Sy gaan voort met dit nie altyd doen. Ek is nog nie meer 'n member van die skool staan, so verskoon my maar. 60. Ek gaan nou praat oor van Felicity, van die tyd wat ons weer by mekaar gekom het, na matriek. Ek het Felicity leer ken as baie oop, vriendelik en grappig. En sy is ook 'n mensenmens en sy gee om oor almal. En die Felicity wat ek hier leer ken het na matriek, is ek seker was die Felicity van skool daar ook. Want almal is mal oor Felicity en ek is myself mal. En ek is net bly om jou te ken. En ek hoop ons gaan aanhou tot in ewigheid. Erasmus en Carol Fox, ek Carol. Ek dink ek was 9B geweest, né? 9, sorry, 9B. Van die 9A het altyd gedink hulle is beter as die 9B. Maar kom ek sê vir julle, nee, is net die teenoorgestelde, né? Ons was beter as 9A, né, Carol? Maar wat ek kan onthou van, hoekom ek nou gelag het van ek onthou, ek en Carol en wie was die 9B? Ons het Bybelkunde gevat van leigheid, né? Vat die Bybelkunde. En Kerel, wat ek mooi kan onthou, ons het nie gestudeer vir die eksamen nie. Vir die Bybelkunde vrae, dus vrae stel jy nou jy nog. En ons het 'n plan uitgewerk, ja? Ons moet die papier, meneer Suister, né? Hy was in die klas gewees en daar lê sy tas, né? En ons gaan hy papier in hy tas inkry. So ons het klaar die papier gekry en die papier mooi afgeskrywe. En ons het die toets gaan skryf. So stil was ons geweest, né? Toets geskrywe. En die volgende dag, toe staan ons dan natuurlik daar bo. Daar in die 9B, Mr. Suister se klas gaan julle opkom. Toe staan ons daar bo, toe sê meneer Jennike vir almal, hier is die klas wat die Bybelkunde papier gesteel het. So Kerel was deel van dit. En ja, Kerel, ek onthou vir Kerel baie goed, en was ook baie bevriend gewees, baie sagge aard, baie vriendelike mens. En daarom is hy vandag 'n verpleegster, né? Baie caring en altyd vriendelik en nooit met iemand snaaks gewees of snaaks gepraat nie. Altyd almal bevriend. En ja, en tot vandag toe het sy nog presies dieselfde geaardheid. Soos ek het jou baie waardeer as 'n vriendin, né? Ek was altyd daar vir almal vir jou. Ek het nog my beste vriend nog. John de Kok. Baie lang tyd en weer ons ben baie gruwelik want dit altyd die klas bietjie langer gemaak. Gewoonlik as ek nog maar na Engels trek hulle so neer kom. Dan moet nou al gebeur die hele subject gaan oor pap en vlees. Alles wat nou gelyk was, die ding was wat pap en vlees is, die maar die hele dag sê Engels die maar. Nee, I don't know. En dan nou 'n plan is dat ding nou, hoe gaan ek nou in die klas kom en ek nog maar met my maag speel. Dis hier kort na daai en kom te koffie te doen, weer op in die hele klas eensaam uit mekaar. En daar is hy heel voor in die klas en kyk op die meneer kom weer, hy gee vir die meisies nou alleen Engels. Heeltemal beter aan die hele kwijt weer rode. En het is nooit een Engels gekry, maar in elk geval, John, dit is 'n goeie vriend. En dit is baie gaaf en baie vriendelik en jy lyk lag en jy weet het. Maar na skool het ons maar nog altyd voorgegaan en ons met ons voete wat ons nou. Ja, maar we hadden daar een beetje oor die jaren daarom verander ons goeie mense. My naam is John William de Kok. Ek het gematrikuleer in 1982. En hoe toevallig kan het wees? Isaac Berens getref. It was meant to be. Besties. Nou ek en Sakkie kom nou al, soos hy al reeds genoem het, baie jare. Hy is 'n woelmaker, man. Almal wat hom nog nie ken, behoort hom seker nou al te ken. Hy man is baie stubborn as dit kom by stubbornheid. Deur die jare, ja, hy moes nou weggegaan Pretoria toe, maar ons het nog steeds kontak behou as vriende. So ek waardeer jou as 'n vriend van my. En dat gaan nog, ek meen tot die einde toe. As ons bedoel om by mekaar te wees. En baie dankie vir die vriend wat jy is en nog steeds sal wees. En mag die Here jou seën en alles en nog wat. Dankie vir die vriend. Hallo. Ek het 'n ongemaklike naam getrek. Ja. Jeffrey Dupree. Staan Jeff. Die rede waarom ek so sê is so moeilik om te praat van iemand van die kaliber van Jeff. Jeff is 'n uitsonderlike persoon, 'n baie goeie leier. Ek het gisteraand ook sy lof besing, toe ek genoem het van sy uithou vermoë en die feit dat ons die oploop na hierdie gebeurtenis het hy soort van gedra en sy leierskap eienskappe geopenbaar. Jeff het nie baie verander nie. Hy was die voorbeeldige seun in 1982 en hy het nou die dag gesê op die groep, hy het pak gekry omdat hy name gekyk het en hy kry niemand. So dit sê baie van 'n persoon. En Jeff is 'n staatmaker. Enige probleem wat 'n mens het, kan jy na hom toe gaan. Hy is altyd daar vir almal. En Jeff is nie iemand wat onderskeid tref tussen wat ook al nie. By hom is elkeen belangrik. En dit is een van die goeie eienskappe. In die klas het meneer McAllister net met hulle gepraat, net hulle wat die goed verstaan het, hy skyn het. Hy gee vir ons sulke lang 31. En ek dink dis waar die ding die dag ingekom het met die bekleierery. Met Makele, toe moes Jeff en Michael hulle lelik inspring. Want toe wil maak bietjie hy man vaspak. Dis oor hy diskriminasie teen ons, die standaardgraad mense. In die wiskundeklas is dit ook weer die hoërgraad mense aan die een kant en die standaardgraad mense aan die ander kant. Maar nietemin, ons is 'n goeie groepie. En die feit dat ons hierdie groep het, is ook te danke aan Jeff en Sarah en Michael en Zella, hulle se leierskap. So, ek kan 'n boek skryf, maar ons moet vir almal geleentheid gee om iets te sê. En ek hoop, Jeff, dat ek reg laat geskied het aan jou karakter wat jy is. Want jy is 'n steunpilaar en 'n baie, baie goeie leier. Dit kan ons nie betwyfel nie. Baie dankie. Een, want ek het seker die maklikste taak vandag. Ek moet praat oor iemand wat eintlik 'n baie oop boek is. So ek gaan nie eintlik baie praat nie, want die meeste wat ek kan sê is algemene kennis. For some reason het ek oompie gekry. Jy het mos 'n kierie, kan maar opstaan. Ja, nou soos ek gesê het, ek ken ons almal ken oom, so ek gaan nie regtig baie oor die eerste ding wat ek toe nou die naam sien wat ek gekry het, toe dink ek nou nie aan die skool nie. Toe dink ek aan oompie se oom wat skuins agter hom gebly het. Oom Jan. En ek het nou seker maar lekker ingefit, want dit was nie moeilik om te sien die is plaasmense nie. En ek het ook maar van die plaas af gekom, so ons kon lekker link, so maar oor ons beweeg en so aan. So oompie is, hy en Michael is nog van Komadaga. Ja, wat jy van weet nie. Twee klaskamer, nee, halwe klaskamer skool dan. Maar wat ek miskien het, kyk, ons almal weet mos nou oompie marathon hardloper en goedes en ek mos nog sien hoe die ander hand, hoe vat jy breek. Doen nou sommer 'n circuit, alles sommer daar so. En ek kan amper sien soos die mense lees, raak hulle moeg. Is nie maklik nie. Oompie, so ek het baie respek vir jou oompie, vir die dissipline wat jy het. En mens kan sien, jy kyk na jouself en jy het, is nou jare wat jy die fanaat is van fiksheid en van hardloop en jy kan dit nog nie, doen dit seker nou nie meer nie, maar ek kan sien jy kompenseer vir dit deur die ander goedjes. En dan die laaste ding wat ek wil sê, oompie, is onder daai masker van die man wat almal laat lag, het ek ook oor die jare die ernstige oompie leer ken. En maar sal onthou, dit was die 30ste, 40ste, die treffende boodskap wat jy kon bring vir ons daar so, toe jy bietjie jou ouderling jassie aantrek. So dit is vir my een van die dinge, oompie, wat ek van jou wegneem. Allerlei lachtery en goed is, beneath the surface, het is eintlik 'n baie diepe mens. En laastens is ook 'n man wat diep omgee om op te offer, om iets te laat gebeur. En dit gaan nie ongesien so by nie, oompie. Jy is 'n man wat vorentoe staan, wat as er iets gedoen moet word, dat jy in jou sak moet krap of whatever. So ek is baie dankbaar vir daai karakter van jou. Maar baie dankie man dat ons uit ons plaas lewe uit kon hier in die dorp uitkom en nog steeds kon plaasnaar wees. Dankie. Van jou praat nie, maar ek het nie geweet ek het nou begin gesê. Ek wonder wie my naam getrek het, wat gaan hy was. Dan weet jy, jy het my naam getrek, want die ander sou net Ek weet nie hoekom ons ek die naam trek. Yes. Hoe kan jy ook maar? Ek het nou nog nie, weet nog nie. Stef. Yes. Wat sê ek van jou? Nee, maar ek het niks om te sien, maar net kondoom. Niks van die skool. Ek weet nie wie was in die klas saam. Ek het mos nog van die plaas af gekom. Ek was mos maar 'n ouetjie wat mos maar... Ek het maar eintlik uit my dop uitgekry toe ons nadat ons teruggekom het, toe ek 'n nuwe naam gekry het. Toe is ek nie meer Andries nie, toe is ek Oompie. En toe begin ek eers te praat. Stef, she's a na girl, man. John. Sorry, John, man. She's a lekker girl. En sy ken haar lyfie gooi op die vloer. En ek weet ons gaan dit weer vanaand doen. Ons het gisteraand dit weer gedoen. En ons het laag gesak. Dankie vir wie jy is. En bly die persoon wie jy is. En daai hardkoppige een ook, en mens kan op jou gesig sien, as daar iets verkeerd is, dan wys jou gesig sommer om te sê, jy neem nie rond met die. Maar baie dankie Stef, dat jy op my pad gekom het. Ek wil vir jou net ietsie uit die Bybel uitgee. Psalm 137 vers 6, waar die Here sê, laat my tong aan my verhemelte vassteek, as ek aan jou nie gedink het in hierdie 60 jaar. Die Here het gedink aan jou. En dit is waarom hy jou gespaar het. En mag jy verlang sal lewe vir John en vir die kinders en vir klas 82. Amen. Ek vir jou my sê. Ek het 'n baie lekker naam. Die naam en die van hulle mooi, hulle pas mooi by mekaar. Baie gewilde naam, Michael Nelson. Yes. Ek het Michael eers goed leer ken, beter leer ken, paar jaar na ons uit die skool uit is. Baie vaardig, baie behulpsaam. Hy het 'n persoonlikheid wat 'n ekstra myl sal loop. Maar hy is ook baie spotterig. Hy laat jou lag, lekker lag. Hy het die vermoë om verskillende persoonlikheidsvorms aan te neem. Eendag is hy blond soos Ella. Die ander dag is hy oud, dan hang sy baard hier. Die ander dag is hy 'n jong man vol krulle. En vanaand is hy 'n brunet. Michael Nelson. Dankie Michael, dat ons vriende kon raak oor die jare. En dat ons mekaar leer ken. Mag die Here jy en Zella spaar, want sy is ook ons maatjie vanaand. En die Here, mag die Here julle seën met gesondheid en vrede. Baie dankie. In 82 het meneer Swartbooi ons voorgestel aan NP van Wyk Lose Germanicus. En toe het hy, ek het so 'n boekie gehad, wat ons die, soos 'n ortografie boekie. En ek het die onderwysers gevra om altyd maar 'n boodskap hier daarin te sit. En hy het onder andere verwys na Germanicus en gesê, vir my nou Germanicus, hou jou byltjie skerp en kyk mooi na jou Agrippina. Nou, vanaand trek ek nou wragtig my Agrippina se naam. Ja, kyk nou, die is die moeilikste. taak wat 'n man kan kry, want die ding kan jou hond. Jy moet nou regtig goed te sê. Ja. En gelukkig het ons Sondag by oompie. So ek kan nog 'n kans waag. Anders kry 'n man nou niks Sondag nie. Rosella, jou skoonheid kom lank aan. Jou sak was baie swaar. Is daar het 6? Was ons daar juffrou ter Blaai se klas, soos daar by is het dossier, yes, UPS se klasse aan die agterkant. Ja. En dan hou ek nou van die dametjie hier en dra ek nou hy sak en maar mense, ek weet nie wat hy vrou was in hy sak. Nou het maar my gelyk, sy toets my want die sak het elke keer net swaar. Maar ek het maar gedra. So ons kom nou 'n lang tydjie aan saam. Ons skooljare was fantasties. Ons is nou gelukkig om julle met ons te deel. En ons kan altyd so opgewonde raak oor ons 82 groep. En as 'n ding hier net te naag is, dan sê hulle, dis hier by ons, dis hier by ons. Nou moet ek push, ek moet nou druk, laat die ding kan by ons begin, soos gister. En nee, veel geluk self, jou liefde vir hierdie groep mense. Ek hoop ek is deel van dit. Ek gaan nou nie verder praat nie manne, want ek raak nou bietjie bewoe. Hy sê hy is baie lief vir my. Ek kan maar bewoe raak. Dankie van. Hi. Naand allemaal. Weer eens. Die naam wat ek vanaand getrek het, is Gail Dana Kraus. Ja. Gail, wat kan ek van jou sê? Net dat jy 'n baie, baie standvastige vrou is. Jy hou van gee. Jy gee elke keer met oorgawe as daar iets is wat gedoen moet word. Van watter jaar ook al gee jy vir Mama Walton, gaan ek nou maar sê, want jy is oral waar die skool aan betref, is het regte woord? Ja. Yes. So, ek maai jou vir die persoon wat jy is, want jy is regtig waar. Jy het 'n baie, baie, baie goeie hart. Want jy kyk na vanaand. Jy het vir ons elkeen 'n geskenk gebring. Vir almal. Jy hou daarvan om te gee, Gail. Baie, baie. Baie dankie vir die mens wat jy is. Regtig waar. Jy is 'n baie, baie, baie lieflike mens. Ek het sy naam getrek vanaand. En daar is 'n groepie mense, groepie seuns in die klas. Die het van die plaas af gekom. Die ander was nog maar hier in die dorp rond. Maar hulle was baie teruggetrokke en in hulle self gekeer. So, ek het nou vanaand Richard van Boegenrode se naam getrek. Ek kan maar opstaan. Nou maats, Richard was so stil, was Richard en was daar nog 'n ouetjie Haimo en Joseph Peterson, Hilma en Daniel en daar was 'n Tommy ook gewees. Hulle was 'n groepie, hulle was baie, baie stil. So, ons het nie baie interaksie met hulle gehad nie. Terwyl ons nou in meneer Komlie se klas te kere gegaan het en soos Dion kon ek nou iets oor sê, want Dion is die een wat so opgestaan het en soos Michael terecht gesê het, meneer Swartbooi het vir ons Germanicus geleer en dan staan Dion op met sy wit Broekie en wit hempie. En die broekie is mos nou sommer die snowflake broekies wat sy ma gemaak het, want hy is die dokter. Dan sê ek, meneer Komlie, ek wil jou sien. Ek wil jou kaal sien. Ek sê, ek wat so sien, is wat in die boek gestaan. Germanicus. Dit is wat hy vir meneer Komlie gesê het. En toe het meneer Komlie bloedrooi en hy het nie geweet wat beteken dit nie. Maar terwyl Richard, hulle was baie stil. Hulle was, oompie is ook een van hulle wat baie stil was. Hulle was hy groepie. So ek het eintlik agterna, na ons die skool verlaat het, het ek en Richard maar nou regtig begin mekaar ontmoet deur die rugby. Want hy en my man het nou saam rugby gespeel. En Richard was, ek weet op skool het hy rugby gespeel, hy was 'n skrimskakel gewees. Van formaat. Ja, hy was 'n skrimskakel van formaat. En die tyd wat ons nou aangekom het, kan ek sê dat Richard het 'n goeie gesindheid. Hy is baie hulpvaardig. Jy kan hom enige tyd iets vra om vir jou te doen. Hy sal altyd uitreik na jou toe. En alhoewel hy nie saam met ons wou kom nie, sy vrou like ons baie. Sy wil graag by ons wees. Maar na gisteraand glo ek Richard gaan nog meer saam met ons wees. En oom Tier, dit is sy bynaam vir die wat nie weet nie. Oom Tier. Oom Tier, baie dankie vir jou vriendskap en baie dankie dat jy altyd daar is as Elwyn vir jou nodig het of as ek vir Elwyn sê vra van Nonos om vir ons iets te doen. Jy sal altyd uitreik vir ons. Ons waardeer jou baie vir jy en jou vrou en jou kinders en mag die Here jou seën en sommer baie geluk met jou 60ste verjaarsdag ook. Baie dankie. Ek gaan nie die naam sê wie ek getrek het nie, maar ek het die vrou op 'n ander wyse na skool gaan doen. En sy het al onder my gesê, Nonos, ons was ook dan daar. Want jy het altyd gekyk na weet jy wat en wat. Ek sê nee, was nie hy persoon gewees nie. Ja, maar jy was ons baie bekend gewild op skool as gevolg van dit en dit en dit, wat my rugby insluit. En ironies genoeg ontmoet ek vir Jora. En Jora is die man van Magdalene George. Regtig. En mense, sy is, hoe sal ons nou altyd daai jare gesê het, Elwyn Kraus, Sleebush. Sy is sometimes chiang wil sy raak op. Ja, maar sy is soos een van die sprekers terecht gesê het, sy is 'n merkwaardige vrou. Sy staan vastig. En as julle kyk, as julle na haar profiel gaan kyk, is dit nie enige iemand wat 'n hoof van 'n skool word, okay? En maar oor die algemeen klik ons lekker. Ons het nou mekaar op 'n snaakse manier ontmoet, maar soos ek jou sê, jy weet ons is mos baie op skool, maar daar was 4 standaard, weet jy, 9 klas, ek was in 9C en dan 10A en dis meer en dis meer. So ons ken nie al die gesigte en soos daar Andries gesê het, ons leer mekaar na 1982. Maar dankie vir jou gasvryheid, man. En dankie vir jou geduld met ons. Daar gaan so nog wees. Nee, ek voorspoed vir jou, Mekkie. Dis wat jy mos noem, man, Mekkie, né? En laat dit goed gaan met jy en jou huisgesin, man. Dankie. Alles van die beste. Ja, maar nou nie, man. Ek was maar op my eie level, juffrou Rousseau altyd gesê, jy was te besig, man, stalmeester. Jy was te besig. Mens kon nooit regtig iets met jou gedoen het nie. Maar nou ja, ons los dit nou daar. Maar nee, die vrouens sal leer ken vandag. Ek kan Ek ken nie, man. Want ek kan nie met vroumense gesels nie. Want ek was net, daar was net klomp mans in ons klas. Ons was net 5 gewees. So ja, so dankie vir julle almal. Ons gee vir ons almal 'n lekker handeklap. En nou gaan ons vir Stephanie Hess vorentoe roep om vir ons die bedankings te kom doen aan ons amper klaar. En dan gaan ons Ek wil die verrigtinge van die naweek en vanaand opsom met een woordjie en dit is dankbaarheid. Eerstens wil ek vir ons Hemelse Vader bedank vir die voorreg wat ons het om vanaand hier teenwoordig te wees. 'n Spesiale dank vanaand aan ons organiseerders en hulle wie leiding neem en hard saamgewerk het om hierdie naweek 'n werklikheid te maak, sodat ons een reuse sukses van ons reunie maak. Vanaand sê ons dankie vir ons maats van klas 82, dat ons almal saam, almal kan 60 geword het. Ons vier ons 60ste verjaarsdag van ons almal vanaand. Dankie aan ons maats wie van ver af voor die tyd al gereis het om hier te wees en uitgawes aangegaan het en moeite gedoen het om die samekoms 'n moontlikheid te maak. Elkeen se bydrae word opreg waardeer. Mag God u seën en dit dubbel terug in u sakke terugsit. Dankie ook aan ons fotograwe wie vir ons die belangrike tye vasgelê het in foto's en video's. Somtyds as ons nie lekker genoeg lag het, dan het sy grappe gemaak wat ons kan lag. Somtyds het sy so lekker gelag dat die trane rol. Maar baie dankie vir u ook vanaand. Klas 82 waardeer dit. 'n Baie hartlike dank vir die klas of 82 maats vanaand en ook hulle gades se opkoms ter ondersteuning van hulle maats. En die gades is wonderlik om te sien hoe die gades hulle aanpas en al die verrigtinge saam geniet. Ons waardeer dit ook, dat ons kan saam vriendelik kan wees. Dankie ook vir Vrydag aand se verrigtinge wat so op 'n hoë noot begin het by Michael en Rosella se huis. Dit was 'n atmosfeer wat 'n mens nie kan beskryf nie. Alles was heerlik. Tot die tuisgemaakte kos ook in die disse van Michael en Zella. Dit was so lekker dat een van ons sy tand verloor het. Ek weet nie so mooi nie. Sy naam is Klaas of 82. Ek kan nie name noem nie. Maar ek weet nie hoe gauw so die gade aangekom het, ek weet nie waar is die tand. So bestel het sy. Ons gee vanaand eer aan al ons maats wie verjaar het. Ons dink ook vanaand aan hulle wie nie vanaand weer saam ons is nie. Mag dat die Here elkeen seën. En dankie ook aan die personeel en die eienaars van The Backdrop vir hulle pragtige werk wat hulle gedoen het vir ons. Dit is waarlik waar 'n spesiale aand en almal lyk soos die venue vanaand. Kyk hoe kyk my, want sy lyk pragtig. Mag God ons elkeen verder seën met gesondheid. Baie dankie. Ek gaan nou die fontein oopmaak, want ons gaan nou die huildrop instel. Daar is alcohol en alcohol. Ek sê helemaal nou net kyk waar is die by op die tafel. Het is allemaal elkeen gesettel? Good evening, everyone. It's so great to see you all. I'm looking out at class of 1982, and I'm reminded of the time when we were full of dreams, a little bit of rebellion, and a whole lot of hairspray. Since those days, we've built amazing lives. But the bonds we made back then are still with us. They've brought us all back here tonight. So let's raise a glass to the memories we cherish, the friendships we've kept, and the incredible journey we've all been on. To the class of 1982. Class of 82. They are jolly good fellows. They are jolly good fellows. They are jolly good fellows. And so say all of us. And so say all of us. And so say all of us. We are jolly good fellows. We are jolly good fellows. We are jolly good fellows. And so say all of us. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to all of us. Happy birthday to you. Happy birthday today. God bless you today. God bless you and keep you. Happy birthday to us. Happy. beklei. En ek wens ek kon die geheim van haar boerdery kry. En ons skree, wys my jou lemoene of jou boerpampoene. Ek wil so graag aan dit voel. Of jou kaalgat perskes, of dit die moeite werd is. Ek sal het definitief moet proe. Ons het 2 bottels kaf gedraf, die spioen het nuwe krag. Die honde het beginne blaf, soos ons in die lang gras lê en wag. Wys my jou lemoene of jou boerpampoene. Ek wil so graag aan dit voel. Of jou kaalgat perskes, of dit die moeite werd is. Ek sal het definitief moet proe. Ons het 2 bottels kaf gedraf, die spioen het nuwe krag. Die honde het beginne blaf, soos ons in shaya banisha, malali muhodu di shaya kapanisha, magwinyani magola, achai shakalaka, di shaya kule bosena, kai de kabatuze. Agasakela unomalungelo ingabichoni. Agasakela unomalungelo ingabichoni. yami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana ilondoloze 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 zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana.